Goeiemôre vriende, dit is die 24ste April 2021. My naam is Pieter van der Merwe. Ek hoop dit gaan goed met almal van u. Ons uh leef in verskillende plekke, ons ken nie mekaar se name nie, maar ons gaan eendag mekaar ken, ons gaan mekaar herken omdat ons saam gaan wees waar hy is en omdat hy ons gehaal het. Ons prys die Here dat ons daaroor juis met mekaar kan praat oor die koms van die Here en ons saam wees met hom vir ewig. Vriende, ek praat ver oggend weer eintlik nuusbrokies. Dis iets wat ons se hele paar weke nie gedoen het nie, so ek voel dis tyd dat ons weer daaroor praat. 'n Klomp goed gebeur in die wêreld, ook baie naby aan ons en ons gaan daaroor praat ver oggend, maar voor ons begin, kom ons bid net saam. Here ek prys U vir die wonderlike voorreg dat ons nie weeskinders is nie. Ek prys U Here dat ons U woord het. Ek prys U Here dat ons 'n verbintenis as kind van die Here het wat die wêreld nie verstaan nie. Wat 'n baie baie spesiale verbintenis is en wat eintlik 'n ewige verbintenis is waarmee U jy, Uself aan ons verbind en ons ook aan mekaar en aan U verbind kan wees. Seën hierdie saamwees vanoggend in Jesus se naam. Amen. Vriende ek benaam viroggend se gedeeltetjie dat ons verpraat oor die onregeerbaarheid en die toenemende onregeerbaarheid van die wêreld. As ons nuusbrokkies hanteer, dan sit ons die Bybel en die korant langs mekaar. En ons kyk, praat die twee met mekaar, want ons leef mos in hierdie generasie, in hierdie tyd, die laaste generasie wat uh, Mattheus 24 van praat, die generasie wat die vyeboom Israel sien bot. Ons is die generasie wat hulle sien en daarom weet ons dat wat hier gebeur op die wêreld is eintlik maar net 'n toneel wat in die hemel geskrywe word, al nou die byvoeg en ook in die hel geskrywe word, maar met volle wete goedkering van God. So ons gaan vandag bietjie daarna kyk wat gaan aan in die wêreld en ons fokus in op spesifieke goed. Ek wil begin met Mosambik. So hoofsaaklik gaan dit vandag oor Mosambiek, wat daar aan die gang is, wat agter dit sit en dan van net Mosambiek beweeg ons na die res van die wêreld en kyk hoe Mosambiek eintlik maar net in die kleinste idee of 'n beeld is van dit wat ook in die res van die wêreld aan die gang is met die klem op die onregeerbaarheid. Vriende, die Mosambiek krisis het wêreldkundig geword op 24 Maart verjaar toe daar 'n inval was van magte uh, op 'n installasie van Total in eh uh, Palma in Mosambik. Nou vriende, hierdie inval was nie skielik nie. Daar was al onrus in daai omgewing sedert 2017. Ehm um, ek gaan net nou 'n bietjie meer detail gee hoekom ek dit sê. Hierdie instelling of hierdie eh uh, eh uh, terrein in Mosambik was 'n ontwikkeling van 'n vloeibare gasprojek wat totaal daarvan stapel stuur, dis 'n groot storie. Ons praat van 'n 20 miljard dollar projek. Nou die terrein waar dit gebeur is ommuur soos maar al die plekke in Afrika gewoonlik gebeur, maar aan die ander kant die mure is hierdie stad Palma en of dit 'n stad of 'n dorp is, maak nie saak nie, maar dit het afgegee in Palma in die sin dat daar ontwikkeling gekom het bouprojekte is gepak. Daar's hotelle uh, gebou, daar's winkels gebou, daar's banke gebou, daar's neuwe sekondêre bedrywe aan die gang gekom. Hierdie ou maak bandereg, daai hou verkoop sement en so voort en so voort. Nou vriende, hierdie hele ding van die inval is 2 weke voor die inval reeds gebeur het, het die opmerking vanaf die FSA gekom dat die onrus Isis gedrewe is in haar omgewing. Nou analiste wat kyk na hierdie goed het heelwat 'n ander mening. Ek wil so ietsie van die ander mening vandag met u deel want dit maak net vir my baie sin. Soos ek sê die hele ding was al sedert 2017 bedrywig. Nou wie is hierdie infallers? Ja, dis moslems. Dis hoofsaaklik moslem gedrewe. Dit is in daardie omgewing Cabo Delgado. Dit is die omgewing waar aan Palma is. Dis die kusgedeelte in die noorde van Mosambiek. Dit is waar hierdie gasvelde is. Nou hierdie onrus is gestook deur plaaslike leiers plaaslike ek weet nie of die mense hulle imams noem maar uh, moslem leiers wat hierdie ding voorhou dat syria wette nou hierdie gelykheid gaan bring en mense self kan deel in rykdomme daar is en in werkgeleenthede ensvoorts. So Met ander woorde die onderliggende opstand is die reële ding van uh, ek deel nie in dit wat hier gebeur nie. Reg, ek glo daar is 'n stuk waarheid in. Nou waarom is hierdie skielike verwysing na Isis? Ek sê weer dit het plaaslik ontstaan. Dit is plaaslik gedrewe deur plaaslike leiers aanvanklik gedryf as gevolg van of deur beloftes van geld en werk en sovoorts. Daar was waarskynlik Isis invloed, maar dit is belangrik dat hierdie Isis idee gestoot word want dit bring internasionale betrokkeheid. Ehm um, hoekom? Die regering in Mosambik weet net so goed soos u en ek en daardie mense dat hulle nie aan daardie mense gee wat hulle verdien nie. Dis swak regering. Die voordele kom nie by die gewone ouens op nie. Hulle kom in opstand daartoe en ons sien nou wat hier gebeur het. Dan die hele ding van Isis. As Isis dus betrokke is, is dit vir die Mosambiekse regering lekker om te sê kom help vir ons. Kom jy al vir ons, dis 'n buitelandse mag wat beheer neem in my land, wat onder is hier stook en dinge aanval. So in hierdie verband is reeds Portugal betrokke met raadgewers. Daar's sterk druk op die Verenigde, jy weet die Europese Unie om betrokke te raak. Die Suid-Afrikaanse weermag is reeds betrokke in terme van patrolle la patrollies langs die kus af en hulle versoek eintlik maar ehm um, jy weet dat daar ook meer voete op die grond kom. So die goed gebeur voor ons oë. Maar ek wil net dit beklemtoon, dit is 'n plaaslike saak wat internasionaal opgeblaas word want dit speel in die hande van die onregeerbaarheid van die wêreld. Skielik is daar nou baie meer mense betrokke. Dit speel ook in die hande van goed wat wêreldwyd aan die gang is. Jy sal weet dat solank Trump op die troon gesit het in Amerika, het hy die skaal van Amerika se betrokkeheid oral verminder afgewater, verklein. U kan nou verwag dat baie weer, dis troepe hiernatoe, dis help daar en al hierdie tipe goeder. Want dit stig hierdie ongelukkigheid wêreldwyd aan. Vriende, dis daarom ook vir die buitelanders belangrik dat die hele ding van Isis op hier, jy weet, na vore gedruk word want dit gee hulle 'n uh, rede om daar te wees. Dit sleg vir 'n buitelandse regering om in 'n land in te gaan waar die mense vir daardie plaaslike regering kwaad is, want dit dui op invall in 'n ander land se persoonlike sake. Daarom is dit ek hoop jy verstaan waarom ek sê die hele ISIS ding word daar 'n bietjie buite verband opgeblaas. Vriende, die gevolge daar, daar's 'n miljoen mense honger of staan op die punt van hongersnood volgens die World Food Program. Daar's honderde duisende ontwortel wat vluggesinne wat uitmekaar uitgaan. Mense verloor alles, ook die bietjie wat hulle het. Buurdorpe se se bevolkings verdubbel binne dae of selfs of weke, selfs vir 3 dubbel met die gevolg wat dit bring. Die effek van jy weet daar is nie dienste nie. Ons het nie genoeg kos vir almal nie. Ons het nie huisvesting vir almal nie. Al hierdie tipe goed Drie nou ek self het familie wat sendlinge ken daar wat ook moes vlug. Hulle huis na hulle weg is het hulle ge, uitgehoor, hulle huis is afgebrand. So die goed kom nader aan ons in ons eie land. Dis nog net 'n grens tussen ons en Mosambiek. En ek sê nie hierdie goed om jy weet swartgallig te wees nie. Dis deel van die patroon wêreldwyd. Dit is in die vyand se belang en God hang uh, laat hom toe. Waarskynlik het die skrif gee daaroor dat hierdie goed gebeur sodat die wêreld onregeerbaar word sodat sy man die anti-kristus kan oorneem en sê ek het die oplossing. Vriende, as ons net bietjie verder kyk, Washington Times eh uh, publiseer 'n studie wat deur Yale Universiteit gedoen was. Daarvolgens is daar op hierdie stadium 2 tot 3 keer meer onwettige immigrante in die VSA as wat daarvoor en vermoed was. Nou hierdie ding het in April vanjaar uitgekom, hierdie maand. Nou ons praat nou eers van die vlugtlinge uit Afrika of in die Midde-Ooste of waar ook al nie. Die nuwe studie sê dat tussen 16 en 36 miljoen onwettige immigrante is in die VSA. Nou moet ons ook onthou van hulle het nou hul kinders en selfs kleinkinders wat ook nie geregistreer word nie, sodat dit neem geweldig toe. Kom ons kyk gou vinnig na Suid-Afrika. The Citizen, November 2019. Dis meer as, dis amper 2 jaar gelede. 15 miljoen ongeregistreerdes in Suid-Afrika. Dis wat The Citizen sê, volgens sy ondersoek wat hulle gedoen het. Nou ons moet vir mekaar sê, ongeregistreerde inwoner beteken nie altyd dat dit 'n buitelander is wat ingeglip het nie. Dit kan ook Plaaslike mense weet wat hier geboortes registreer nie. en jy weet dit raak aan patrone dit raak meer belangrik of hoekom hoe moet jy dit doen. Nou die hele storie van eh uh, jy weet hierdie getalle gaan oor sensus. Lande se beplanning word gedoen op grond van die sensus getalle en as die sensus verkeerd is, ek meen dit uh, beïnvloed dit beplanning merkwaardig op 'n geweldige skaal. Nou weet ons dat beplanning in hierdie land is nie altyd van die beste nie. So hoe veel te meer moet hierdie goed nie nog met bydra om dit verkeerd te maak nie. Vriende vriende daar The Center of American Progress skryf in Junie 2019, ook weer amper 2 jaar terug, onder hierdie opskrif Getting Migration in the Americas Right. Nou weer gaan dit nou weer by die Amerikas. En dis 'n lang verslag met baie interessante inligting. Jy kan dit gerus gaan lees, maar hy maak hierdie een opmerking in een paragraafie wat ek net wil aanhaal. During the past 5 years the dramatic shifts in the scale and character of migration in the Americas have unsettled the regional politics and tested the capacity and political will of governments and international agencies to address and avert humanitarian crisis violence poverty political dysfunction and degradation. Friends, the Probleme sien nie die FSA sien die probleem is ook die lande en dis eintlik waar die probleme ontstaan die Venezuelas die Meksiko's wat van soudie af in hulle honderde duisende oor die grense kom na Amerika ek sê weer ek praat nou nie eers van Europa en van die Midde-Ooste nie en ook in die Ooste nie vriende Waarom noem ek al hierdie getalle? Dit gaan oor net een ding, dit gaan oor mense. Dis mense wat ontheem word, dis mense wat ontvlug, dis mense wat in hooploosheid verval, wat in 'n situasie inkom waar hy niks het nie. <tie> ook as gevolg van mense. Op die ou einde gaan als oor mense. Dis mense sonder God of dit nou leiers is en of dit die belede van leiers is wat 'n invloed het op mense. Dis mense sonder God, sonder redding, mense wat soos pionne rondgestoot word op 'n skaakbord waaroor hulle geen beheer het nie. Mense sonder hoop, mense sonder toekoms. Dis mense wat deur God geskape is. Dis mense vir wie Jesus Christus gesterf het. Dis mense wat deel het aan die liefde van God wat alle verstand te bowe gaan. Dis mense wat verloor gaan as gevolg van Satan en sy werking. Weet jy ek lees vir Efesiërs 4 vers 18 en 19 en ek dink ek wil die klem as ek dit lees lê le op leiers wat wêreldwyd anti-god is, wêreldwyd niks wil weet van die beginsels van die woord van die God nie of Nieuw wil weet nie of niks wee daarvan nie, en die gevolg is hierdie onregeerbaarheid en die ellende van hulle inwoners. Hulle verstand is verduister. Hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Hulle het heeltemal afgestom geraak en hulle met 'n onversadigbare drang aanlosbandigheid oorgegee om te doen wat vuil is, om dit te doen. Vriende, en dan voeg ek sommer net hier by die hele ding van selfverryking en mag die eie ek want dit lê dit in grondslag van al hierdie goed. Vriende 2 Tessendense 2:7. Ek het dit dan so baie aangehaal, maar ons leef in hierdie tyd wat ons het sien. Ons is die generasie wat hierdie goed voor ons oë waar word. Die geheime krag van die wetteloosheid is sal aan die werk, maar die een wat die wetteloosheid te hou moet eers uit die weg geruim wees. Tweede goed, nommer 1 Die wetteloosheid is reeds aan die werk, maar ek, nog in die geheim. Dis nog nie regtig wetteloosheid nie. Hier's nog een wat te hou en ek het dit van tevore by soveel kere al gesê, dis die Heilige Gees. Ek het 'n program gedoen voorheen oor onder hierdie titel as die een wat te hou uit die weg geruim is. Jy kan dit gaan kop, gaan kyk as jy nie weet waarvan ek nou praat nie. Die Heilige Gees is uitgestort op Pinksterdag. Hy toe in die wêreld ingekom en die periode van die kerk het begin. Voor die periode van die kerk het op 'n ander manier ge jy weet ge opereer. Soos hy nou opereer, gaan weer verander. Die woord sê hy gaan weer weggeneem word. Nou weggeneem word beteken hy gaan verdwyn van die aarde af nie. Hy gaan nie opereer soos ons dit nou ken nie. Hoekom nie? Want die kinders waar die van die Here waarin hy woon, die Heilige Gees woon in ons harte. Ons gaan weggeneem word daarom is hy ook nie meer in die mate betrokke wat hy altyd was nie. En dan sal die wettelose mens op die toneel verskyn vers 8, vers 11. Dis ook waarom hulle aan die mag van die dwaal omoorgee sodat hulle die leen glo. So vriende, dit wat ons nou sien, is die voorlopers. Dit is die eh uh, eh uh, geboortepyne wat ons beskrywe kry in Matteus 24. Die werklike wetteloosheid kom na. Ek eis as ek dit sê en ek hoop u hoor wat ek sê. Vriende, nou waar pas ons in? U en ek kyk na hierdie met goed deur die bril van die profesie, deur die bril van die woord van God, deur die bril dat ons weet dat hierdie goed ons nie moet vang nie. Die woord sê dit kom. So waar pas waar raak dit ons en pas ons in? 1 Johannes 5 vers 19 tot 20. Ons weet dus dat ons aan God behoort en dat die hele sondige wêreld in die mag van die duiwel is. Ons sien dit. Maar ons weet ook dat die seun van God gekom het en ons oopgemaak het sodat ons die ware God kan ken. En nou is ons aan die ware God verbind, so omdat ons aan Jesus Christus se seun verbind is. Jesus Christus is die ware God en hy is die ewige lewe. Vriende ons kry hierdie twee groepe in hierdie skrif nê die een groep sonder hoop sonder God onregeerbaar en ons as kinders van die Here wat die orde ken van 'n lewe in die Here en hierna kan kyk met die wysheid wat die woord ons gee nou vra ek weer wat nou Matteus 5 vers 14 tot 16 juls in die wêreld soos lig wat in die donker skyn Julle is soos 'n stad wat bo op 'n berg lê, dit kan nie weggesteek word nie. As 'n mens 'n lamp opsteek, keer jy tog nie 'n emmer daaroor om nie. 'n Mens sit juis 'n lamp bo op 'n lampstander neer sodat hy vir almal in die huis lig kan gee. Op hierdie manier moet die lig wat in julle is ook deur mense gesien kan word. Kan ek dit harder sê? Kan ek dit meer duideliker sê as wat die woord hier sê? Vriende nie almal van ons het die vermoë nie en ek is een daarvan. Ek sê dit nou by wyse van 'n getuienis hier van iets wat gister gebeur het. Ek het nie die vermoëdigheid om in haar oupto te stap en te sê hoor jy is jou saak met die Here reg nie. Of weet jy soos jy aangaan is jou pad hel toe nie. Ek dis nie my persoonlikheid nie. Daarom is ek konstant voor die Here en sê vir hom Here gee vir my geleenthede. Maak my oë oop dat ek kan sien u gee vir my 'n geleentheid. Ehm um, ja, ek, ons moet so versigtig wees dat ons veroordelend voorkom. Dis die liefde van Christus wat ons dring om hierdie goed te doen. So, wat het dit nie dat ek hierdie vermoë het nie? Dis iets waarvoor ek myself moet bid dat die Here aan mekaar net my oë oopmaak om te sien wat hy sien. Ek sluit af met 1 Petrus 2:9 tot 10. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugte van Hom wat julle uit die duisternis waarvan ons net nou gepraat het, geroep het tot Sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Vriende, u en ek het 'n ongelooflike geestelike persent as ons Jesus Christus in ons lewens het. Dit is die geskenk wat ons kan kry uit die hand van die Vader en ons is begenadig dat ons dit het. Miljoene mense oor hierdie wêreld het nog nie gehoor van Jesus Christus milljoene wil niks weet van hom nie al het hulle gehoor van hom. U e en ek staan in 'n situasie waar ons hom ken, liefhet. Mag ons die tyd wat hy vir ons nog op hierdie aarde ge-gun, gebruik op so 'n manier dat sy koninkryk uitgebrei word. Ons tyd raak kort. Mag die Here hierdie erns in ons harte en in ons verstand en ons wese wakker hou sodat sy koninkryk uitgebrei word. Herebei, dankie dat ons met mekaar kan praat oor hierdie goed. Here, dit is intense goed. Dis goed wat so se taferiel vir ons afspeel. Here, ons is baie mal bang. Ons bely dit. Ek bely dit. Maar ons eer is die een wat dit vir ons gesê het, voor hy tyd daarvoor gewaarsku het. En Here, ek bid vir môre as u kind saam met elkeen wat u luister vir hierdie miljoene mense oor hierdie aarde wat ons sien wat verlore gaan wat in 'n absolute doodloopstraat is wat nie hoop het nie Vader in die hemel u het u profete u het u werkers eerds tussen hulle ons weet ons bid dat meer en meer mense in hierdie situasie uitroep na u toe hoor van u sodat u naam gegroot gemaak word in Jesus se naam amen vrede vir julle